Ons lees die oordeenking vir die 19de September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag is Dawid die Dankbare. Ons teksvers kom uit 1 Kronieke 29 in die 10de tot die 14de vers. Daar staan geskrywe: Geloof sy U Here, God van ons voorvader Israel, van ewigheid tot ewigheid. Die grootheid, Here, die krag, die glans, die roem en die majesteit behoort aan U, ja, alles in die hemel en op aarde. Aan U, Here, behoort die heerskappy. U is bo almal verhewe. Van U kom rykdom en eer. U heers oor alles. Mag en krag word deur U geskenk en dit berus by U om enige iemand groot en sterk te maak. En nou loof ons U, ons God, ons prys U glansryke naam. Want wie is ek en wie is my volk, dat ons die vermoë sou hê om sulke gawes te bring? Dawid se danklied aan God is suiwer en so opreg. Sy enigste begeerte is om sy erkentlikheid aan God oor te dra, maar dis byna asof hy te veel woorde het om God se majesteit te besing. Sy woorde tuimel sommer oor mekaar. Dit laat ons eie dankgebede maar ydel daar uitsien. Dikwels gebruik ons een of twee sinne om God se lof en grootheid te besing. En daarna volg ons gewone lysie versoeke. By Dawid leer ons hoe ware dankbaarheid lyk. Eers loof hy die Here vir sy krag en glans en roem en sy heerskappy en daarna dank hy hom dat hy 'n klein, onbeduidende mensie soos hy, Dawid, en sy volk aangesien het om die tempel vir hom te bou. En dan kom jy besef dat net God die mag het om enige iemand groot en sterk te maak. Soos Dawid moet ons ook in ootmoed vra: Wie's ek dan, Here? Here, die krag, die glans, die roem en die majesteit behoort aan U. Ja, alles in die hemel en op die aarde. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.